Welkom terug by Kantlyn. Ek en Ronaldo het 'n paar uitdagings gehad hierdie week. Griep het my onderste bo gekry. Ronaldo is op die pad somewhere en ons het uiteindelik tyd gekry 'n bietjie te gesels. Eintlik 'n goeie tyd Ronaldo want ons het altyd spanne gesien vir die naweek se eindstryd in die UFC. Welkom terug in die eerste plek en wat dink jy van daai spanne? Ja, welkom MW. Challenging week gewees. Altyd 'n bietjie onder die weer gewees. Maar ja, ons is dan nou weer hier vandag. Ons is ongelukkig nou nie by Loftus met die blou agtergrond en die lekker atmosfeer nie, maar ons is volgende week weer terug daarso en dan kan ons weer lekker gesels. Hooplik het ons die koppie wat die bulle kan lig die naweek. Gaan 'n baie interessante week wees. Ek is baie excited om te sien wat die bulle gaan doen die naweek. Obviously baie discussions hierdie week, baie media, baie opinies wat gelewer is. So ja, ek sien uit vir 'n lekker opwindende naweek van rugby. Kyk, die groot ding natuurlik is die span wat aangekondig is gister is die Nizam Kar is op die bank. Noodgedwonge want Cameron Hanekom is nou beseer en dit lyk my wat die nuus ons gekry het, hy gaan tot 3 maande uit wees. Dis ernstiger as hulle vermoed het. So ons weet nie of hy hoegenaamd hierdie jaar vir die Springbokke gaan speel behalwe miskien in November nie. So Marco gaan op na die beginspan toe en natuurlik hy speel teen George van der Vlier wat ook sy terugkeer maak vir Leinster. Al was wêreldspeler van die jaar gewees, George van der Vlier, hy is definitief nie 'n Paluka nie. So ek dink daai gaan nog 'n sappige ding, maar wat dink jy van die Bokke se span? Dink jy Nizam Kar is 'n bietjie van 'n stappie agteruit? Sou jy nie dalk soos ek wou eerder van die Namakaba wou gehad het daar met sy spoed nie. Hy was nou die dag man van die wedstryd en alles, maar miskien het Jake besluit hy dalk nie genoeg speelkans kry hierdie seisoen nie. Wat is jou gevoel oor daai span? Ja, ek dink is omdat dit 'n finaal is, ja, gaan nou seker maar 'n bietjie meer leen na iemand wat bietjie meer experience het, wat Nizam obviously het. Hy is ook 'n bok, obviously ook in Engeland rugby gespeel vir 'n baie lang tydperk. So ja, ek dink van 'n coach se perspektief af is dit 10 die beter keuse van 'n squad perspektief af, maar ja, ek stem 100% saam. Ek dink Nama kon 'n baie meer dinamiese iets na die veld toe gebring het, balle steel, groot tackles. Maar ja, ek dink Jake is die naweek net op soek na consistency en net seker maak hulle tik al die bokse. Ek dink dis een van die grootste goed wat ons obviously weet van finale is, ja, dis baie kliniese rugby wat gespeel moet word en daar's nie nou regtig enige kanse vir foute of enige iets om in daai opsig te doen nie, maar ek is bietjie bekommerd. Hy het obviously lank terug rugby gespeel, so ek hoop maar nie daar is enige beserings wat hom dan basies vroeg op die veld bring, want ek weet nie of hy sufficient speeltyd gehad het die laaste paar weke nie, maar ja, ek meen great speler nog steeds, baie teen hom gespeel. Ek dink hy's baie goed, so ja, ek dink dit gaan 'n interessante naweek wees weer. Ja, natuurlik. Jake het al 'n paar keer gesê en die Ire raak vreeslik ontstel daaroor. Dis bulle teen Ierland. En jy kan nie vir my sê dis nie Ierland nie, want daar's 'n klomp leeu's in daai span, Britse en Ierse leeu's wat gaan saam op die toer gaan. En jy weet, dit is 'n groot wedstryd, oor die 900 toets wedstryde in daai span van die Ire. Die Springbok, die bulle het maar 220 lyk dit vir my, waarvan Willie 98 is. So jy kan nie vir my sê dit is nie amper 'n toetsspan daai nie, en die bulle moet in alle boekies nou eintlik maar die underdogs wees, kom ons noem dit maar so, nie die gunstelinge nie. Dink jy daar steek Marite in? Dink jy is met 'n speletjie wat Jake speel, of is hulle regtig is Leinster regtig die oorweldigende gunstelinge? Ja, dis een van die vrae wat ek gister vir Jake gevra het na die perskonferensie. Daar was in die week 'n klomp goed gesê dat obviously Leinster is nou die alfa en omega van rugby en wat hulle bou en klubstrukture en academies en dit en dat, en ek het vir Jake gevra, is hierdie waar ons as Suid-Afrikaanse rugby franchises onsself teen kan meet? As julle die naweek wen, beteken dit wat julle by die bulle doen eintlik net so goed is soos wat by Leinster gebeur? En weet Franco het gesê Leinster is 8 jaar voor ons in terme van development en al daai goed. En ek dink die naweek gaan vir ons 'n goeie maatstaf wees rondom waar die bulle tans is en obviously ook vir Suid-Afrikaanse franchises. Ek dink mense kyk baie vas in obviously al die trofees wat hulle al gewen het, maar as jy kyk wat by die bulle gebeur die laaste 4 jaar en wat hulle bou, ek onthou ek was in een van die meetings gewees toe ek half 'n comeback getraai maak het en ek het daar by die bulle geoefen vir so 'n paar weke, en een van die eerste meetings wat ons gehad het vir die jaar wat afgeskop het, Jake gesê hy bou 'n squad en hy bou 'n squad vir die volgende 5 tot 10 jaar, en ek meen dis nou omtrent 4-5 jaar terug. So ek dink Jake is baie diplomaties en obviously baie nederig rondom wat hy achieve het by die bulle en om te wys wat hy al sal daar gebou het. Dink ek kom naby aan 'n Leinster en ek dink ons hulle 'n manier van spelers kontrakteer, dink ek Jake het 'n baie goeie werk gedoen, en ek dink dit gaan great wees om net te kan sien waar is ons tans. As jy vat
die eerste game, ek dink wat die Bulle in die URC gespeel het, was in Leinster gewees en hulle 30-3 verloor in 2021. Dit was net na COVID gewees. En hier sit ons 4 jaar later en hulle speel teen 'n final. So ek dink wat Jake hulle by die Bulle gebou het en waar ons is in terme van daai goeders, dink ek hulle baie goed gedoen. Dis 'n belangrike punt wat jy noem daar. Hierdie twee is eintlik as jy mooi kyk na die 4 seisoene wat verby is. Ek weet die Stormers het die titel gewen, ek weet Munster het die titel gewen, ek weet Glasgow het die titel gewen. Maar die twee spanne wat baie consistent goeie spanne was deur al hierdie seisoene was Leinster en die Bulle. Nou die Bulle is nou hulle derde finaal uit 4 wat hulle in gaan speel. Leinster het elke slag omtrent in die halfeindstryd uitgeval. Ons noem dit altyd maar die Ierse syndroom, noem dit maar so. Hulle kan maar net nie deurdring na 'n finaal toe nie. Maar die punt is net, hierdie is, ek dink vir alle praktiese doeleindes is eintlik die twee beste spanne gewees in hierdie kompetisie, maar nie een van die twee het al ooit 'n titel gewen nie. So vandag gaan Saterdag gaan een van daai twee spanne of baie gelukkig wees of baie hartseer wees. En die een wat gaan verloor, gaan baie groot vrae gevra word. Dink jy as Leinster gaan verloor, gaan dit 'n groter impak op hulle hê as wat die Bulle gaan verloor? Dink jy die mense dink die Bulle gaan in elk geval verloor? Ons hoop hulle wen, maar ons dink hulle gaan verloor. Want terwyl Leinster is onder geweldige druk, het in die Kampioenbeker uitgeval teen Northampton Saints. En ons weet oor see is die mense nie so gepla oor die URC nie. Hulle dink meer die Europese beker is vir hulle belangriker. Die span wat hier van verloor vandag, wat een dink jy gaan die maklikste kan herstel daarvan? Dink jy die Leinster manne gaan die choking tag kry of dink jy die Bulle gaan die choking tag kry? Jake het nou die aand so grappenderwys verwys na die choking tag. Wat dink jy wat 'n span kan die meeste eintlik bekostig om te verloor? Dis 'n bietjie van 'n onder te bo vraag, maar wat dink jy? Ja, ek dink 'n ou moet gaan kyk wat die media gaan skryf. Op die einde van die dag maak dit nie saak wie wen of verloor in terme van hulle nie. So ja, ek dink die media kan baie vinnige narrative skep rondom hierdie tipe goeders, maar ja, ek dink Leinster, hulle het nie 'n lekker jaar gehad nie. Daar was 'n paar groot upsets gewees. So ek dink die Bulle is obviously hulle het in die laaste paar finals gespeel, nie gewen nie, maar ek dink die Bulle se seisoen en wat alles gebeur het en ons het al 'n paar keer hierdie conversations gehad. Ek dink daai 4 weke toer wat die Bulle gehad het op daai hulle vir Munster gewen het. Ek dink daai was vir die spelers een van die belangrikste lesse wat hulle nog in hulle karriers kon wen. En ek het vir Jake die vraag gevra, ek weet nie of ek kan onthou in daai media conferences nie. En ek dink dit is wat die Bulls bietjie van 'n edge gaan gee die naweek in terme van belief en hulle kan glo dat hulle kan wen, waar Leinster op die ander hand half paar games al verloor het. So dis vir hulle moeilik en soos jy gesê het, ek dink as Leinster verloor, gaan daar definitief groot veranderinge gekom. Ek weet nie of Jacques Nienaber nog daar gaan coach nie, want soos ek sê, ek dink daar's baie werk ingesit en vir 'n klub met daai expectations dink ek nie hulle het noodwendig die half sukses bereik wat hulle moes bereik het hierdie jaar nie. So ja, ek dink die Bulle soos jy gesê het is 'n bietjie van 'n underdog, maar ja, Leinster is it's the pinnacle of rugby op die oomblik vir die meeste mense sê. So ja, great opportunity vir die Bulle. Daar's nie you can't get any bigger than this, verstaan dit. Hierdie is 'n game waar die Bulle gaan speel. Ek dink ons speel teen op die 23 internasionale spelers. Die hele squad is basies internationally capped. So ja, gaan 'n titaniese stryd wees en ek is baie excited om te sien of die Bulle hierdie ding kan deurtrek. Terwyl jy nou verwys na die internasionale spelers wat in daai span is, 'n klomp van hulle sê dit gaan Brits en Ierse leeu's wees. Nou ons weet, hulle is nog gekies vir die Brits en Ierse leeu's. As hy vandag seer kry of Saterdag seer kry, is hy uit die toer uit. Wat dink jy is die kans dat hierdie ouens bietjie gaan vashou en terughou? Weet, om net 'n bietjie seker te maak hy kan op daai Britse Ierse leeu's gaan. Maar as jy nie op die toer gaan nie, al is jy gekies vir die span, kry jy nie jou kleure nie. Ek het toevallig nou met John Robbie gepraat net voor ek met jou begin gesels het. Te sê vir my, dis hoe dit werk. As jy nie op die toer is, jy kry nie jou kleure nie. So die ouens gaan dalk versigtig wees om nie seer te kry nie. Wat dink jy daarvan? Ja, dis 'n moeilike een, ek onthou 2015 toe ek by die Sharks was en ons het obviously daai jaar ons wêreldbeker gehad. Is dit iets wat in my kop was in baie van die wedstryde, want ou wil nie seer kry nie, maar jy wil ook jou beste gee vir jou klubspan. So ek dink dit gaan van individue afhang in terme van dit, maar dit is definitief 'n invloed op hoe jy dink en hoe jy gaan speel. So dis wat ek sê, ek dink die Bulle, alles wat hierdie seisoen vir hulle gebeur het, dink ek is in hulle guns. So ek dink hierdie Bulle kan beter prepared wees om die naweek se game te wen nie. As hulle dit nie wen nie, ek dink nie hulle kon 'n beter job gedoen het om voor te berei vir hierdie URC finaal nie.
Nou jy het nou gesê, die bulle het 'n klomp goed het gebeur hierdie jaar. Een van die groot dinge wat gebeur het, toevallig nou presies 'n maand gelede, is Cornel Hendrik se oorlede, onverwags. En die bulle het dit swaar gevat. Ons self sien aangedaan, Jake was, selfs Edgar Raffin was aangedaan. Die feit dat die bulle nou besluit het om hierdie toernooi nou vir Cornwall basies te speel, die nommer 14 try soort van vir die res van die seisoen te onttrek en almal speel nou try 24 of 23 afhangende van wat een van hom pas. As 'n eerbetoon, dink jy dit's 'n goeie ding? Dink jy dit sit dalk 'n bietjie ekstra emosionele druk op hulle of dink jy dis 'n aansporer? Nee, ek dink dit gaan definitief 'n aansporing wees. Ek meen, Cornwall het obviously diep spore by die bulle getrap en baie groot rol gespeel in baie van die spelers se lewens. So ek dink dit gaan definitief 'n mate van 'n ekstra iets wees waarvoor hulle kan speel, vir sy familie en vir hom ook. So ja, ek meen op die einde van die dag, soos ek vir jou gesê het, ek dink nie enige rugby span kan in 'n beter posisie wees om 'n wedstryd te wen met alles wat jy het en waarvoor jy speel en hoekom jy speel. En ek meen een van die lekker goedjies wat ek gehoor het hierdie week toe ons met Akker gepraat het in een van die media konferensies was, ek het vir hom gevra, wat gaan hierdie jaar vir julle iets 'n edge gee om hierdie game te wen? En hy het gesê daar's net geen egos in die span nie en daar's net nie van daai white noise wat mens gewoonlik kry en sulke goed. En ek meen, as ek vir jou sê, jy was self by van die oefeninge gewees. Jy kan sien die ouens is lief vir mekaar, jy kan sien die ouens speel vir mekaar, hulle speel vir hulle families, hulle speel vir hulle kinders, hulle speel vir hulle vrouens. En in al die media conferences wat ons hierdie jaar gedoen het, is dit 'n duidelike boodskap wat deurgekom het, verstaan? En nou vat jy dit ook met Nama wat hy gesê het, is die groot verskil tussen die Stormers en obviously die Bulls. Dinge is baie meer professioneel hierso in sekere opsigte. So as jy in daai opset is waar jy vir jou familie speel en daar's 'n baie groot broederbond in die squad, maar daar's ook 'n baie hoë level van professionalism. Ek meen dit is 'n wenresep en dis wat ek sê. Ek dink Jake vat nie noodwendig die krediet wat vir hom due is nie, maar ek dink wat hy gebou het in die laaste 5 jaar is vir my beter as wat by Leinster aangaan, want ek meen daar's nie op die oomblik enige expectations om te sê hulle moet wen of dit nie. Ons almal weet hulle kan wen en op die einde van die dag gaan dit maar nou maar wees wat uit die naweek dan gaan kyk. So ja. Sê dat die bulle verloor nou. Jake het laas jaar na die eindstryd teen die Glasgow gesê hy was bietjie aangedaan. Dalk lê die fout by hom. Hoekom kan die bulle nie wen nie? Jy weet, dis nou daar was die tweede eindstryd gewees, ook die Rainbow Cup wat hulle verloor teen Benetton. Hierdie gaan nou die derde eindstryd wees uit 4. As hulle weer eens nie wen nie, dink jy Jake kan dalk weer probleme het, weer dink dat hy dit dalk nie kan doen nie, want ek dink hy het baie gegroei as 'n afrigter van verlede jaar af tot nou toe. Hy het baie geleer, ek weet hy het baie gelees. Harry het baie met hom gepraat oor hy rugby boeke buite rugby gelees het, hoe om sy opponente te ontleed, hoe om mense se swakpunte te bloot te lê, daai tipe dinge. Hy het baie genavorsing. Hy het nou die aand met my en jou ook verwys byvoorbeeld na The Art of War. Jy weet daai tipe goeters. Dink jy Jake as hy weer gaan verloor, gaan dit kan hanteer? Ja, hy het 'n wêreldbeker gewen. Hy was by baie groot spanne gewees. En ek dink sy kennis van rugby, ek meen ek het nog nie baie coaches gehoor wat op daai vlak soos jy nou gesê het, hy's hoogs intelligent in terme van sy analise en hoe hy voel oor rugby en hoe hy voel oor die Bulls en hoe hy voel oor SA rugby en om beste spelers terug te kry. So ek dink nie 'n coach moet noodwendig gemeet word op dit nie. Ek dink soos jy nou gesê het, as jy vat waar die bulle nou is en wat Jake daar gebou het, ek meen toe ek weg was by die bulle daai tyd was dinge baie sleg geweest. So wat hulle daar achieve het is fenomenaal. Ek meen ek dink mens kan dit in 'n boek skryf oor wat hy gebou het. So ja, ek dink nie hierdie gaan 'n moment wees wat vir Jake gaan define of dit is nou wat hy al achieve het of iets nie. Ek dink Jake is opgewasse in baie vlakke wanneer dit by die goed kom en ja, ek meen dink dit gaan hulle net vorentoe nog meer kan sterker maak en bou, maar op die einde van die dag wil ons wen. Ons wil 'n koppie terugbring Suid-Afrika toe. So ek dink is belangrik vir hom en ek dink dit gaan 'n half 'n defining moment wees vir sy, kom ons sê, sy status en wie Jake White is en wat hy achieve het. So in my hart hoop ek die bulle wen. Ek meen ek is 'n groot Bulls ondersteuner. So ja, ek dink nie mense gaan noodwendig na Jake kyk en sê ja, hulle moet hom nou fire of wat ook al want die finaal gewen nie. Ek dink wat hy bou en wat hy besig is met behind the scenes is waaroor dit eintlik maar gaan as jy kyk na die rugby wat hulle bou by die bulle. Nou kom ons kyk nou hoe kan die bulle vir Leinster wen?
Waar is die Bulle se sterkpunte? Die eerste ding wat ek dink is die Bulle te skram wat skrik vir niks nie. En ek weet Andrew Porter byvoorbeeld het 'n probleem, weet hulle sê mos hy skuif sy agtersteewe rond, want die oomblik as hy begin druk kry, kan hy dit nie reg hanteer nie. Dink jy die Bulle, veral as dit 'n nat wedstryd is en daar's baie aanslaan en daar's baie skrams, dink jy die Bulle kan daai skram gebruik as 'n platform om Leinster te wen? Ja, definitief. Ek dink dis obviously een van die groot goed wat hulle deur die seisoen getrek het, is om jou opponente half in 'n blik te druk. Maar MW, ek gaan dit weer vir jou sê, my groot ding hierdie naweek, en ek het vir Marcel ook dieselfde gesê, is ek voel hierdie naweek gaan oor wie dit die meeste soek en wie die hardste gaan werk, wie die grootste tackles gaan maak, want daai goed gaan op die einde van die dag 'n groot effek hê op hoe die ouens op die veld voel. En as die Bulle gaan uitgaan soos hulle teen Edinburgh uitgegaan het in daai semifinaal en soos hulle in Loftus gegaan het, gaan dit vir 'n lang dag raak. So ek sal like om te sien dat die Bulle 'n goeie begin het en fisies. So ek dink dit gaan 'n baie fisiese wedstryd wees. Daar's obviously baie rivalry tussen Suid-Afrika en Ierland en al die goeters in jou head en rassie en dit en dat. So ek dink dit gaan 'n titaniese stryd wees. En ja, ek dink hierdie wedstryd gaan gewen word deur wie op die dag die ouens wat dit die meeste soek. Want die twee spanne is vir my in baie opsigte eintlik maar ewe sterk. Al het hulle 23 internasionale spelers, sit ons by die Bulle span met baie ouens wat eintlik ook vir die Bokke kan speel. Ek bedoel as jy kyk na ou soos David Kriel, wat obviously nie nou in die Bokke groep is nie, en 'n paar van die forwards ook, sal ek sê dat die spanne eintlik maar as jy dit hulle maar opmatch teen mekaar, dink ek hulle is redelik in dieselfde tipe vorm en stats gewys. So dit gaan 'n baie great game wees om obviously in 'n finaal te kan kyk. So ek dink ons is baie bevoorreg van 'n rugby ondersteuners perspektief af om so 'n game te kan kyk hier naweek. Kyk, die groot ding is Andrea Piardi is die skeieregter, hy is Italianer. Italianers is meer geneig om strafskoppe te gee. Dit is nou gesien. So as die Bulle so 3 of 4 skram strafskoppe kan kry reg in die begin, gaan dit Ierland onder geweldige druk sit, soos jy gesê het. Dit kan ons maak dat ons 'n goeie begin het. Nou, ek dink dit kan 'n verskil maak. Die ander ding wat ek gesien wat Ierland bietjie Leinster, hoor nou vir my Leinster bietjie kwesbaar is met die lynstaande, veral agter en voor. En ek seker Andries Becker het 'n plan of 2 uitgedink daar. Roan is weer eens op 7, beteken hy se lynstaan opsie tussen Jayf en Kobus. Het ons 'n paar lekker lang manne daar in die lyn staan. Dink jy ons kan hulle op die lyn staan aanvat? Ja, soos ek ons almal weet, Roan is obviously iemand wat baie voorbereiding doen vir 'n wedstryd. So ek glo tussen hom en Andries sou hulle 'n goeie plan van aksie bymekaar gesit het om obviously vir Leinster onder druk te kan sit daar. En soos jy nou gesê het, ek meen as ons vir Leinster onder druk kan sit in al die vaste fasette, lynstaande en scrums, gaan dit definitief net vir ons 'n bietjie van 'n edge gee oor hulle, want dit is altyd 'n maak 'n speler negatief as hy ou heeltyd strafskoppe afstaan en jy moet heeltyd terugwerk. So ek dink dit gaan, as jy daai mix vat en jy daai aggressie en daai groot tackles wat Marcel van der Merwe kan maak en 'n paar van die ander spelers, dink ek dit gaan definitief vir ons 'n bietjie van 'n edge gee oor Leinster die naweek. Kyk, ek het ons opgetel het, hulle hou nie daarvan om van ver af punte aan te teken nie. Hulle van om in jou 22 of selfs jou algebied te kom en dan te druk in fase, soos Ierland ook nou maar speel. Oulik is jy hulle die hele tyd, as jy die hele tyd in die bal in hulle kant van die veld kan hou, en selfs as jy die bal skop en jy jaag daai bal en jy dwing hulle om byvoorbeeld uit te hardloop, dat jy die lyn staan kan vat. Jy weet dat jy heeltyd aan hulle kant van die wedstryd van die veld speel. Ek dink dit kan nogal 'n slim skei wees van Jake, want ek weet hy wil hulle nie naby aan ons kant hê nie. Hy wil hulle so ver as moontlik hê. En hulle is 16de dink ek maar in terme van breë druk met kick returns, en dan het hulle die ek gaan vir die syfers gee. Dis eintlik baie interessant. Hulle het die 13 in kick return tries en dan die tweede swakste in breë druk van hulle eie helfte af van die hele toernooi, né? So dit wys jy, dis 'n bietjie van 'n swak plek. Wat dink jy van daai plan? Ja, en dis wat ek nou vir jou gesê het, as ons hulle in die vaste fasette kan kom ons sê druk in 'n blik, gaan dit vir hulle baie moeilik wees om punte aan te teken en gaan vir hulle baie moeilik wees om breë te druk, want soos jy sê, hulle is nie 'n span wat uit hulle eie helfte uit kan breë druk nie. En ons het gesien in daai een wedstryd wat die Bulle van die lynstaande begin of die top gaan, het ons het nou opsie oor hierdie topik gepraat en David Kriel daar aan die kant af en hulle het amper 'n 3 gaan druk daar. En daai is die tipe goeters wat die Bulle, ek dink, het op hulle advantage op die oomblik is hulle kan vinnig adapt as goed nie hulle way gaan nie. Ek kom ons kyk nou laas naweek met die Sharks wedstryd,
waar die bulle, kom ons sê 4 uit die 5 skoppe teruggekry het in die lug as hulle geskop het op 'n tag. En ek dink as die bulle daai tipe gameplan wat hulle teen die naweek teen die Sharks gedoen het, bietjie refine, maar met dieselfde tipe aggressie om ouens uit te duik en om die bal terug te wen. As ons dit kan doen, is ons klaar half voet deur die deur. So ek dink dit gaan 'n baie goeie geleentheid wees om obviously te kan sien waar die bulle is en hoe hulle kan adapt in terme van hulle gameplan. Leinster hou van om die bal te versprei, hulle hou van om offloads doen. RG Snyman is natuurlik die mees bekendste ou daarvoor. Hoe dink jy kan ons hulle keer om dit te doen? Hoe kan ons hulle keer om wyd te gaan? Want ons is nie baie lief van voor op die punte te verdedig nie. Ons is bietjie kwesbaar daar. Wat dink jy? Wat dink jy gaan die plan wees? Ek hoor mense sê ons moet maar direk speel, ons moet Josh van der Vlier kry om te duik. Hy moet die eerste duiker wees, nie die tweede een nie, dat hy nie kan jackal nie. Jy weet daai tipe dinge, jy moet hulle keer om vinnige passe te kry en dan die bal te begin te versprei soos hulle van nou. Hoe sal jy dit benader? Ja, ek dink ons het die game saam gekyk teen Edinburgh daar by Loftus en ek het vir jou gesê in die wedstryd laat ek gevoel het die bulle moet die bal tackle, verstaan, want hulle probeer laag duik en dan gee jy daai geleentheid vir die spanne om te offload. So ek dink die naweek, ek het dit vroeër vir jou gesê, dit gaan 'n fisiese stryd wees. Dis al hoe hierdie wedstryd gewen gaan word, is wie die grootste tackles insit en wie die hardste werk. En ek dink as jy kyk na die bulle en die manier hoe hulle defend, as die bulle nie bal en al tackle nie, dan is dit raak dit vir hulle self moeilik, want hulle het nie daai catch-up defenders wat noodwendig altyd die gate kan toemaak en dit is 'n groot ding wat Cameron Hannekom op die naweek daar is nie, hy is noodwendig 'n ou wat daai gate kan vul as iemand 'n tackle gemis het of 'n offload gekry het, en ek dink dit is moeilik want die bulle het hom nie die naweek nie, so die bulle gaan moet seker maak daai eerste tackles wat hulle maak is effektief en ons moet, ek dink die vorige paar games wat hulle gespeel het teen RG het hulle hom redelik goed gecover en hom half gekeer om dit te kan doen, maar dis 'n belangrike punt. Ek dink dis een van die bulle se grootste groep wat hulle aan hierdie naweek sou gewerk of hierdie week sou gewerk het om seker te maak is dat hulle nie daai offloads kan kry nie en seker maak hulle tackle letterlik die speler en die bal gelyk, dat ons nie daai opportunities kan create vir Leinster nie. Okay, jy het nou 'n paar keer gesê dit gaan 'n titaniese stryd wees, dit gaan 'n fisiese stryd wees. As jy net twee spanne fisies te mekaar opweeg, nou, dink ek die bulle dalk 'n bietjie van die oorhand. Die enigste twee ouens regtig in daai voorspelers van Leinster wat regtig fisies is eintlik maar RG en Joe McCarthy, né? Die ander slotte, selfs die Stitte, hulle is almal nie regtig baie lief voor om fisies betrokke te raak nie, of onderskat ek hulle bietjie, wat dink jy? Nee, ek stem saam. Ek is nie 'n groot fan van die hele Ierland en alles wat hulle doen en hierdie drama wat altyd geskep word met hulle en hulle media en goed nie. So vir my, ek weet die spelers wat vir die Bulle speel is fisies en ek meen ons het dit gesien laasweek teen die Sharks. So ja, ek gaan weer eens dit sê, dit gaan alles afhang oor hoe fisies hierdie ouens kan wees en ek dink, ek sal nie sê mens moet 'n grudge hê nie, maar daar's maar daai rivalry tussen Suid-Afrika en Ierland oor al die wêreldbeker goed en rassie en dit en dat. So ja, ek dink daar is nie 'n beter kans vir ons om die naweek iets te kan doen as die naweek nie. Net so vinnig oor die los trio nou met Marco daar, Roan daar en dan Marcel op 8. Marcel het 8 gespeel vir Ulster in Ierland, so hy is nie, as hy nie vertroud is met daai posisie nie, hy het self 8se man gespeel. Daai los trio van ons teenoor 'n los trio met Cameron op 8, Marcel op 6 en Roan op 7. Wat dink jy is die verskil? Waar gaan die verskil hê? Watter tipe ding moet hulle voorsiening voormaak om op te maak vir die feit dat Cameron nie daar is nie? Ja, ek dink is maar net saamwerk, MB. Die ding wat mens verloor met Cameron is dat hy baie goed die game lees. Ek dink nie Marcel lees noodwendig die game so goed soos wat 'n Cameron dit kan doen nie. Obviously Roan is baie nuut op flank. Hy leer nog 'n paar goedjies daar, maar ek dink hy's baie goed in terme wat hy doen. So ek dink die belangrikste gaan wees is net vir Marcel. Ek dink Marcel het 'n baie groot rol hierdie naweek want ons weet hy's obviously 'n groot fisiese ou. Hy kan groot tackles maak, hy het 'n goeie work rate. So vir hom wat agter skuif en obviously met die res van die los trio het ons twee fisiese ouens wat groot tackles kan maak, groot carries kan maak. So dit gaan net wees hoe hulle kan saamwerk in terme van die wye channels en as ek voorgesê het ook net seker te maak dat iemand daar is as haar tackle geslip word of as daar offload verby word. So Marcel dink ek gaan die naweek 'n groot rol speel in terme van sy fisies wat hy op die veld bring, maar ook net om die game 'n bietjie beter te lees, harder terug te werk met skoppe en al daai goed. So ja, dit gaan 'n interessante pairing wees, maar ek dink is 'n great loose forward trio.
Ja, Springbokke, hè. Ek bedoel almal van hulle. Nie noodwendig aan daai posisies soos Roa nie, maar ek bedoel Rassie het nou toevallig hierdie week gesê hy's baie dankbaar vir Jake dat Jake bereid was om hierdie eksperimente te doen. Byvoorbeeld Roan op 7 te speel, Jan Hendrik Wessels te laat speel op haker en op stit. Dit help die Springbokke baie en Rassie het ook gesê hierdie bulle gaan waarskynlik nie vir daai wedstryd teen die Barbarians oorweeg word nie, want hulle wil hulle 'n bietjie van 'n breek gee. Hulle het nie genoeg tyd gehad om gewoon te raak aan die nuwe plannetjies wat hulle het en alles nie. So die bulle gaan voluit gaan om te speel hier. So dis 'n bietjie van 'n wortel voor die neus daar. Maar terwyl ons praat van duikslaa en Marcel, ouetjie wat nou nie lief is daarvoor om te duik nie en ook nie lief is daarvoor om geduik te word nie, is Sam Prendergast en soos ons vriende hom noem Sam Prendergap. Dink jy daai ouetjie se klokkie gaan gelei word hierdie naweek? En wie ek dink almal se klokkies gaan gelei word in daai span die naweek om eerlik te wees. Ek dink dit gaan gaan 'n great battle wees, maar soos jy nou sê, ek meen die analise wat gedoen word op vandag se wedstryde is, ek meen die ouens spandeer duisende rande om ouens te kry om games te analyse en coaches wat die goed kyk en die ure se content wat hulle deurwerk. So ja, ek meen daar's definitief 'n gaping in daai aspek en as daar enige ander gapings is, sou Jake hulle dit definitief agtergekom het en hulle sal verseker die naweek baie meer klinies ingaan met hierdie tipe goeters. As jy nou die 8ste man was, sou dit jou werk gewees om Prendergast te vergesel, noem dit maar so. As hy nie bal raak dan is jy op hom, fluister iets in sy oor, jy weet, vertel vir hom sy klere lyk dan nie lekker nie en hoekom is hy nog genoeg op skool nie. Is dit hoe dit gewerk het? Wat sou julle gedoen het? Wat sou jy gedoen het? Nee, 100%. Ek dink as hy ou net bietjie daai intimidasie op die veld kan bring, is dit altyd goed. Ek bedoel as jy kyk daai wedstryd die Bokke toe hulle teen die All Blacks gespeel het toe Bismarck vir Dan Carter so hard geduik het. Ja, verstaan daai tipe goeters is game defying moments en ek dink soos jy nou sê, as mens die naweek na daai goed kan kyk en jy kan iets 'n edge, enige ding wat jy kan doen in die finaal wat jy 'n edge oor iemand kan kry in terme van sy kop en 'n groot tackle te maak of iets in daai lyn, dink ek dit gaan die ander span dadelik in 'n ongemaksone kan sit en dis hoekom ek dink die vaste fasette gaan so belangrik wees vir die bulle die naweek want dis die eerste goed wat 'n ou negatief maak en wat jy begin moeilik vind op 'n veld en begin onder druk voel is as jy nie daai battles kan wen nie. So ek dink dit is vir my sê die fisiesheid en op die vaste fasette gaan vir my dink ek in my opsig of my opinie gaan die grootste faktor wees in hierdie naweek se game. Ja, terwyl ons praat van Prendergast, almal sê hy's so jonk, jy weet hy's 21 dink ek en alles. En ek dink my Andri Pollard was nog nie eers 20 nie toe hy in die wêreldbeker gewen het. Jy weet vir die onder 20s. En daar's 'n paar ander spelers wat jonger was as hierdie ouetjie en nie hierdie tipe probleme gehad het nie. Nou ek weet nie noodwendig vir Ierland die regte bet maak om op hierdie ou weet te reken vir die toekoms nie. Maar terwyl ons praat van onervare losskakels, natuurlik ons mannetjie op die bank, my groot ster vir die toekoms, Keegan Johannes. In 'n eindstryd in Ierland, groot stakes as hy opkom. Hy kan die wedstryd maak of breek. Dink jy hy die regte temperament daarvoor? Dink jy hulle het 'n bietjie van 'n dobbel daar of dink jy is maar noodgedwonge want daar is niemand anders te nie? Ja, ek dink is bietjie van albei. Hy's obviously of kom ons sê 'n uitblink seisoen gehad, baie goeie goed gedoen, geskop wat die games laat wen het. So ek dink weer eens, ek het dit vroeër vir gesê, ek dink wat alles wat by die bulle gebeur het hierdie seisoen, nie net met die span nie, met die spelers en die experience wat die ouens opgebou het, die wedstryde wat hulle op die pad gewen het, die broederbond, al die goed wat die bulle hierdie jaar gedoen het, dis so 'n fairy tale wat met almal gebeur het. So ek dink nie die bulle kan beter voorbereid wees nie. Ek dink nie enige van die 23 spelers wat tans op daai veld gaan wees hierdie naweek kan beter prepared wees nie. Verstaan, 'n ou soos Keegan Johannes wat so ek sê, daar's nie baie ouens wat in 'n seisoen soos hierdie waar jy jou nommer 1 flyer verloor, kom hierdie jong sterretjie in 'n jong mannetjie en ek weet die drie wat hy kan druk en die gaps wat hy kan vat, hy kan onder druk skop. So ja, ek dink dit gaan vir ons net vir ons wees rondom ja, wie dit die meeste wil hê op die einde van die dag. Ek dink nie dit gaan op 'n nie in my opinie weet ek nie of dit noodwendig gaan afgaan op een of twee individue wat die game gaan wen nie. So ja, ek gelukkig is hy goed genoeg voorberei en hy het great experience hierdie seisoen gekry dat as hy in daai posisie gesit word, is daar 'n goeie kans dat hy dit kan doen. Ja, nee, jy's reg. Wie wil dit die meeste hê? Van ondersteuners gewys wat wil ek 'n deftig hê die bulle moet wen. So kom ons sit nou ons geld waar ons bonde is. Wie dink jy gaan wen? Ja, wel ek gaan definitief sê Leinster nie. Ek glo die bulle gaan wen. Objektief dink jy? Ja. Ons hoop die bulle wen, maar objektief dink jy die bulle het regtig kans? Nee, hulle het verseker 'n kans en ek dink dis die groot ding. Ek dink nie baie mense gee noodwendig vir die bulle 'n kans nie rondom die feit dat hulle obviously
al hoeveel finals verloor het en obviously nou nie al die sterk spelers het nie, maar in my hart voel ek die Bulle kan dit wen. Verstaan, ons het laasweek het almal gedink die Sharks gaan die Bulle wen en die Sharks is dit en hulle gaan meer fisies wees. Maar soos ek vir jou gesê het, ek dink nie die Bulle kan beter voorbereid wees om hierdie wedstryd te gaan wen nie en ek dink om eerlik met jou te wees, ek dink die Bulle kan dit actually heel convincing wen. Ek dink nie dit gaan noodwendig 'n 2 of 'n 3 of 'n 5 punte wees. As die Bulle goed speel en hulle doen al die goed wat hulle reg doen, kan die Bulle ten minste met 10 punte wen in my opinie. Die feit dat dit in Ierland is, die Bulle hou daarvan om weg te speel, weg te wen. Hulle het net een wedstryd verloor oor see hierdie seisoen. Dis daai een wat hulle die rooi kaart in die Scarlets gekry het wat toe na die tyd omgekeer was. So en hulle het 2 keer verloor op belofte. So ek dink die feit dat hulle weggestel eintlik so half in hulle guns. Stem jy saam met my dat daar so 'n bietjie van 'n buzz rondom hierdie wedstryd is as laas jaar. Dit is maar asof jy daar nie regtig atmosfeer is. Ek hoor sien hulle sukkel op mekaartjies te verkoop te kry vir die finaal. Weet jy of daai groot stadion gaan vol maak nie. Is dit nie vir jou 'n bietjie anders as verlede jaar is omdat dit nie in Pretoria is nie? Ja, ek moet sê ek was self bietjie disappointed geweest om halfie ek dink die media kon bietjie meer gedoen het rondom dit, maar ek meen as jy vat laasweek en weer met hulle semifinaal, ek meen die stadion was eintlik maar half leeg geweest. So ek dink daar's maar die Ierse mense is maar baie anders as dit kom by hoe hulle support en wie hulle support en Leinster het hulle nou maar obviously disappoint hierdie jaar. So ek dink dit is bietjie moeilik. Maar soos ek sê, alles stel in die Bulle se guns. Die Bulle weet hoe om oor see te gaan wen. Hulle weet hoe om in daai drukposisies te kan speel. Hulle het nou al gewys in die verlede en ek meen om vir Munster ook te gaan wen daar, dink ek was groot geweest. So ek dink dit gaan definitief in die Bulle se guns stel soos jy sê. Om hierdie naweek is gaan 'n battle wees vir hulle. Ek het vandag vir jou vertel, né? Ek dink as die Bulle gaan wen hierso. En volgende jaar kom manne soos Eldrich terug en Cameron is terug en jy weet Hanrey is daar en Nicolaas Jans van Rensburg en Jan Serfontein en die Bulle gaan begin om 'n ding te bou daar, amper soos wat Leinster nou is, hierdie groot amper weet een van die beste spanne in die wêreld. As hulle hierdie wedstryd kan wen. Hulle hoeveel maak jy te wen nie, maar ek dink die Bulle is op die punt om iets regtig baie spesiaals bymekaar te sit. As jy vorentoe gaan, kyk jy se kontrak verval nou einde 2027 of 2027. Dis 'n 25, 26, 27 gaan wen. Kan jy jou indink? Soos daai tyd met Super Rugby gedoen het, daai Bullspan ons daai tyd gehad het. Ek dink ons is op die punt om weer so span te hê. Ja, nee, definitief. Ek meen dis een van Jake se groot obviously objective is om die beste spelers wat tans oor see is terug te kry. En obviously op die einde van die dag benefit ons as SA Rugby en ek het actually gister in die Bokke se perskonferensie, ek weet nie of jy dit gekyk het nie, so ek dink so 'n bietjie op Jake se op 'n rassiese tone getrap toe ek vir Jessie die vraag vra rondom hoe hulle voel as spelers wat oor see speel tans, maar nog steeds by die Bokke betrokke is, en wat is hulle gevoel rondom wat is die beste en mis hulle Suid-Afrikaanse rugby. So ja, ek dink op die einde van die dag is dit een van die goeders wat ons aan moet werk as 'n franchise in Suid-Afrika en SA Rugby om ons beste spelers terug te kry. Kyk wat het laas naweek gebeur op Loftus. Dis amper 'n sold out stadion. Die publiek wil die beste spelers sien. Hulle wil nie 'n tweede of 'n derde keuse spelers sien nie. So ek dink is belangrik vir ons as 'n Suid-Afrikaanse rugby instansie om seker te maak dat ons spelers in Suid-Afrika, en ek dink Rassie hulle almal het 'n groot job daar om te help om seker te maak die ouens kan in Suid-Afrika speel en nie noodwendig in Japan of in Frankryk of in Engeland of waar ook al gaan speel nie. So ek dink dit is 'n groot fokuspunt wat ek dink SA Rugby op moet fokus. Alright, dankie. Dit was baie lekker en baie interessant. Sal 'n bietjie gesels na die wedstryd. Volgende week sien ek jou weer op Loftus, dan kan ons weer lekker, as jy sê daar by die blou stoele in die agtergrond. Hopelik het ons iets om te vier, kan ons dalk 'n foto of twee neem saam met die groot manne daar wat baie gelukkig gaan hopelik terugkom. Kom ons hou maar duim vas. Dankie Ronaldo, was lekker. Ja, en weer dankie vir jou ook en dan ja, lekker om weer met julle almal te gesels hier op die kantlyn. So lekker, geniet die naweek en kom ons almal support die Bulle die naweek.